Ons Vader uit die Kleuterkerk Doenboeke reeks. Hallo maats. Jesus het gesê ons kan met die Here praat en hom ons Vader noem. 'n Ander woord vir Vader is Pappa. God is ons Pappa in die hemel. Wanneer ons bid, kan ons begin deur vir ons Pappa dankie te sê vir wie hy is. Ons lees in Psalm 150 vers 6: Alles wat lewe moet die Here prys. Julle moet die Here prys. Ons prys die Here wanneer ons vir hom dankie sê vir alles wat hy vir ons doen, vir alles wat hy vir ons gee en wanneer ons vir hom sê hoe lief ons vir hom is. Ons kan ook vir die Here dinge vra wat ons nodig het. Partykeer sê die Here ja en ander kere sê hy nee. En soms laat hy ons eers 'n rukkie wag. Al kry ons nie altyd die antwoord wat ons wil hê nie, weet ons die Here sal altyd vir ons gee wat vir ons die heel beste is. Wat sê die Bybel? In Lukas 11 vers 2 tot 4 lees ons: Vader, ons bid dat al die mense U heilige naam sal eer, omdat U God is. Ons bid dat die tyd moet kom wanneer almal sal weet U is koning. Gee vir ons die kos wat ons elke dag nodig het en vergewe ons alles wat ons verkeerd gedoen het, want ons vergewe ook ander mense wat teen ons verkeerd gedoen het. Help ons dat niks sal gebeur wat ons verkeerd sal laat doen nie. Terwyl Katinka hierdie verkeerslig se ligte groen, rooi en oranje inkleur, onthou dat die Here partykeer ja sê wanneer jy iets vra en ander kere dalk nee. En soms laat hy jou so bietjie wag. Maar die Here gee altyd vir jou wat die beste vir jou sal wees. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat ek asem het om U te prys en dat ek met U kan praat. Help my om 'n ligdraer vir U te wees. Dankie dat U my altyd antwoord en altyd vir my sal gee wat vir my goed is. Amen. Bye maats. Onthou om elke dag 'n ligdraer vir Jesus te wees en kom kuier weer in Ligland.